Jezus sê, jylle moet mekaar lief hê. Soos ek rade jylle lief het, so baie. Moet jylle mekaar ook lief hê. As jylle mekaar lief het, sal allemaal weet dat jylle my disciples is. Amen. Welkom by Helderberg Gemeente se erediens. Dit is lekker om weer by die strand te wees. Hoop julle geniet dit saam met ons. Kom en reinig my, o Heer, week my sonde en skuld in die bloed van die Seun, ek staan skuldig voor U Heer. Die verlore siel, kom vra 'n tweede kans. Was my skoon, maak my rein, laat die lig weer die skyn, neem my hart, maak dit net, laat my lig na ander skyn, was my skoon, maak my rein, laat die lig weer deur my skyn. Laat die gees my siel deurspoel, bring die vrede en rus, die genade oor my, maak my wit net soos die sneeuw. Ek wil heilig leef, gewy aan U, o Heer. Was my skoon, was my skoon, maak my rein, laat die lig weer deur my skyn. Kom ons sluit net die oë voordat ons begin. Here, dankie vir die môrelike sonsyn dag wat U vir ons gegee het. Here, dankie dat ons weer bietjie kan swem en baljaar op die strand. Here, ek wil kom bid al is dit so 'n lekker dag en ons bietjie kan keier saam mekaar te ons weer, dis nog steeds een moeilike tyd in die land en daar al nog steeds families is wat zwaar kry. Here, ek kom bid vir elkeen van die families wat zwaar kry en ja, Here, wil ek net ook sê dankie vir die gawe wat ons elke dag kan opstaan en kan lewe en saam met ons families die tyd geniet. Here, ek kom vra seën in die diens dat Paul Warner vir ons gaan gee en ja, dat ons dit sal geniet. Amen. Ons hoor hoe die kerkklokke lui. Daai Rome stokkies in die agtergrond lei, dan wil ek eers gou los en hardloop en gaan haal. Maar die lekkerte om te weet dat soos die seisoene is, so is daar tye wat ons beleef dat God nuwe kans gee. Ons het gesit in die nat en in die koue en die sneeu. En vandag staan ons in die heerlike sonskyn. Daar's tye wanneer dit goed gaan en tye wanneer dit sleg gaan. Maar God is altyd getrou. En vandag praat ons juist oor hierdie God van tweede kansen. Ons allemaal weet, dis wie hy is. Ek hoef nie dit te verduidelik of uit die Bybel uit te gaan probeer al nie. Ons allemaal kry iewers 'n tweede of 'n derde of 'n vierde kans, in my geval seker 200 miljoenste kans. En hierdie God gee nooit op. Maar ons gaan nie vandag so kyk na die God van tweede kans nie. Ons gaan kyk wat doen ons met die tweede kanse wat God vir ons gee. En ons gaan spesifiek na vier karakters kyk waarmee God op pad stap. Ons gaan kyk na Simson, en ons gaan kyk na Jona, ons gaan kyk na Petrus en dan gaan ons na jou kyk. Die pad wat God met jou stap ook in hierdie tyd. En as ons begin met die verhaal van Simson, dan kry ons dit in Rigters. En in Rigters is dit eintlik hierdie amazing verhaal wat ons vir die kindertjies lees. En as ons mooi gekyk wat staan, dan as ons, wow, lees ons hierdie verhaal van Simson vir die kinders. Want Simson, sy tweede verhaal begin nie wanneer hy
die Here ontdek nie. Hy ontdek die Here al van kleins af. Hy word groot gemaak as iemand wat die Here liefhet. Hy het hierdie ongelooflike ondervinding gehad van God is sy God, hy beleef God, God praat met hom, hy praat met die volk. God geef hom hierdie amazing krag. Hy tree op oral waar hy gaan as leier van die volk van Israel. Maar hy as gelowige neerkromp. Hy as gelowige is die ou wat gaan slaap by die Filistynese vrouens. Hy as gelowige is die ou wat elke slag die dinge doen wat hulle as gelowiges nie mag doen nie. En dan wanneer hierdie held, hierdie Samson wat ons nou opkyk, so aangaan met sy sonde gebeur het dat hy op 'n punt kom waar hy deur hierdie Filistyne gevnyk word. Sy hare word afgesny en hulle vang hom. En as hulle hom vang en gooi hom in die tronk, en daar aan die tronk suffer hy. Dit is 'n moeilike tye. In die moeilike tye is dit 'n plek waar hy elke slag uitroep na God en hy werklik die besies bewe. En dan wil hulle 'n bespotting van hom maak, hulle haal hom uit die tronk uit. En hy gaan staan voor al hierdie Filistyne en op daai oomblik wat hy voor die Filistyne staan, dan dink ons gebeur daar iets met hom rondom sy verhouding met God. Maar ons lees in Rigters 16 vers 28. Hierdie is nou die tweede kans wat Samson kry. En hoor wat wil Samson met sy tweede kans doen. Toe roep Samson na die Here en sê, Here my Here, dink tog aan my. O, dit is mooi nê. Maak asseblief my nog net een keer sterk o God. O, fantasties. En dan dink ons, dit beteken hy gaan nou vir die Here se eer iets doen. Sodat ek my vir een van my twee oë op die Filistyne kan wreek. Die oomblik wanneer hy weer in 'n posisie gesit word van mag deur God, is sy doel nie, Here, sodat ek kan verheerlik, sodat ek die koninkryk kan kom, sodat ek u woord kan bring, maar sodat ek myself kan wreek, sodat ek my een oog kan wreek. En dan maak hy duisende mense dood uit wraakheid. Ons vertel hierdie as 'n storie van geloof. Ja, ek dink hierdie is 'n storie van absolute hartseer. 'N Storie van absolute teleurstelling. En dis 'n storie van soveel gelowiges. Hulle kry daai tweede kans. Hulle ken die Here en dan gebeur dit dat daar dinge oor hulle pad kom waaroor hulle nie beheer het nie. Dinge wat seer maak, dinge wat breek of dinge waarvoor hulle gekies het wat maak dat hulle breek. En dan smeek hulle vir die Here vir 'n tweede kans. As hulle daai tweede kans gekry, dan ploeter hulle net voort op hulle pad van self-destruction. 'N Pad wat gaan net oor my eie ek, my behoeftes. En dan mis hulle uit op God. En so gebeur het dat een van God se grootste profete, Samson, in die eerste gedeelte van sy lewe God ken, droog maak en wegstap van God. Sy tweede kans kry en kies dat dit alles oor homself gaan. Die tweede profeet is Jona. Jona is hierdie profeet en dan sê God vir hom, Jona, ek wil jou na Ninive toe stuur. Maar Jona like nie die mense van Ninive nie, want Ninive het op 'n stadium Israel ingeval. En van Israel se mense, se vrou en se kinders doodgemaak, van hulle skure leeggesteel. En Jona is nie lus om na Ninive toe te gaan nie, want hy is bang, hierdie ouens kry 'n tweede kans by God. Hy wil hê God moet Ninive vernietig. God sê, nee, gaan na hulle toe, gaan sê vir hulle om homself bekeer. Hierdie ou wat nou as profeet vir die Here aangestel is, klim op 'n boot en hy vaar in 'n ander rigting. Want hy wil nie dit doen wat die Here van vra nie. Dan gebeur het dat hy van die boot afgegooi word met 'n lang story. Hy word ingesluk deur 'n walvis en hy word uitgespoeg. Hy kry 'n tweede kans. Die Here sê nie vir hom, Jona, ek gaan jou doodmaak. Die Here sê vir hom, Jona, ek wil jou gebruik as my profeet. Ek wil vir jou hierdie belewenis gee dat ek die Heilige God deur jou mense aanraak. Maar is nog steeds nie vir Jona lekker nie. Want Jona like nie die mense na wie God hom toe stuur nie. Jona like nie die boodskap dat hy vir hierdie ouens wat hom ingedoen het, seer gemaak het, verneder het, moet gaan sê, God is lief vir jou, God sê, kom tot bekering. En dan gebeur het, dat Jona op die uitvendag, maar daar in Ninive instap. En as Jona in Ninive instap, dan is dit hierdie ding van, hy stap in en hy mor. En as profeet moet sy daar gaan staan en hy moes uitgeroep het, bekeer julle, want die Here jou God, gaan julle straf as julle nie tot bekering kom nie. Maar hy doen het nie. Hy loop deur die strate en mor, bekeer julle. Die Here gaan julle straf, bekeer julle. En dan gebeur het dat die mense dit hoor. En so ver as hy loop, val mense op hulle knieën neer en hulle huil. Hulle roep uit aan die Here, asseblief Here, ons wil U aanneem. Die koning kom tot bekering. En hierdie ongelooflike ding, hierdie ou wat sy tweede kans kry, gaan doen dit so halfpad soos 'n mens nie kan glo nie. En wanneer hy dit so halfpad doen met so 'n slegte attitude, bring God die hele
volk tot bekering. Want God is die God van liefde. En nou is die effect seker af van dat Jona sê, wow Here, U is amazing. Maar dat is niet wat Jona sê nie. Ons lees van Jona in Jona 4 vers 1. Maar dit het Jona erg ontstel. En hy het kwaad geworden gebid. Hy bid toe tot die Here en sê, ach Here, is dit niet wat ek gesê het toe ek nog in my land was nie. Daarom het ek vroegtijdig naar Tarsus gevlug, want ek het geweet dat U een genadige en een barmhartige God is. Geduldig en oorvloedig in liefde. Een God wat berouw het oor die onheil. Here, neem dan nou maar my eie lewe van my weg. Want dit is my beter om te sterf as om te leef. Daarop sê die Here, is dit reg dat jy so kwaad is, Jona? Toe sê God vir Jona, is dit reg dat jy kwaad is oor die dat ek mensens lewens gryp? Dan sê Jona, ja Here, dis reg. En hy is soos hierdie kleintjie wat een tantrum gooi. Hy wou nie vir mense gaan sê, hulle moet op die kere kom, want hy like hulle nie. Hy gaan sê dit en hy sê die wonderwerk van God, en hy like hulle dit ook nie. Dan sê kwaad vir die Here, dan vat hy die Here aan een gebed, en hy sê vir die Here, Here, dis jy het werk nie. Dan stap hy uit, en hy gaan sit in die woestijn, en hy gooi verder tantrum, en die Here laat die plant oor hom opkom, wat hom beskermt in die son. En as hy daar bly sit, dan laat die Here die plant verdor. En dan is Jona kwaad. Dan is Jona weer God kwaad, en hy gaan aan omdat God hierdie plant laat doodgaan het. Alles gaan oor Jona, en dan sê God vir Jona, is dit recht die kwaad is oor die kasterolie plant? Hy gaan antwoord, dit is terecht tot die dood, dit is terecht tot die dood toe kwaad. Hy sê, ek wil tot die dood toe kwaad wees. Ek wil nie kwaad wees omdat hy my plant doodgemaak het, wat ek nooit verdien het nie. Ek wil kwaad wees, want hy skuld my. Toe sê die Here, jy is besorg oor die kasterolie plant, en onthou, nou gooi Jona dit oor 'n ander boek, hy sê, ek is al kwaad vir jou, omdat jy hierdie mooi plant doodgemaak. Nou sê die Here vir Jona, jy is besorg oor die kasterolie plant, waarmee jy geen moeite gedoen het nie, en wat jy nie laat groei het, wat oor nacht opgekom het, en oor nacht tot niet gegaan het, maar ek mag nie besorg wees oor Ninive nie, die grootste stad, waarin daar meer as 120.000 mense is, wat die verskil tussen regs en links nie ken nie, en ook nog baie diere. God wat vir Jona sê, jy gaan massas mense verloor, en jy is kwaad oor jou situasie, jy kom by, verstaan, jy man oor een plant, hier is duisende mense wat sou doodgaan sonder my, daar is duisende mense se diere wat in hierdie situasie gelyk. En dan is die vraag, jy het baie keer is ons soos Jona, ek kry die tweede kans, ek stap hierdie pad met die Here roep my, ek gaan en ek gaan wees kerk op 'n manier, want dis nou wat ons het, en ek mor en ek por oor kerk wees, en die Here doen nog steeds wonderwerk, die Here stuur ons na 'n gebroke wêreld, die Here stuur ons na klomp mense wat omdringend nodig het, die Here stuur ons na mense wat verlore gaan, wat seer het, maar ons is so vastgevang in ons eie issues, ons eie goeders waar ons voel God nou bekommerd wees, dat die miljoene mense wat doodgaan, een by-issue is. Ons vergeer dan aan mense, as het nog nie eens die evangelie gehoor het nie, maar ek is verskriklik ontsteld, omdat die Here nie nou al die lockdown goeders wegvat, en ek vry kan beweeg nie. Ek is ontsteld daaroor, dat ek nie kan kuier by familie nie. En terwyl Jona daar is, is hy by God, hy kry sy tweede kans, hy werk vir God, hy praat met God en God antwoord hom. En hy mis uit op God. God se vreugde. Die derde ou, na wie ons kyk, is Petrus. Petrus verloon die Here. Petrus is die ou wat die soldaat in die tuin se oor afkap. Petrus is die ene wat mor en por en dwars trek. En wanneer Petrus sy tweede kans kry, dan sien ons Petrus anders te optree. Ons sien in Handelinge 2 dat Petrus spreek. Hierdie ou wat die Here verloon het. Hierdie ou staan op en hy preek en hy sê, Israeliete, luister na hierdie woorde. Jesus van Nazareth was 'n man wat deur God aan julle bekend gemaak is. Deur kragtige dade en die wonders en die tekens wat God deur hom in julle midde verrig het. Hy sê, soos julle ook weet, julle het hierdie goed gesien, julle het dit gesien, ek het dit gesien. Julle het hierdie man wat deur die vaste plan van die voorkennis van God uitgelewer is, deur die hand van wetteloses gekruisig en doodgemaak. God het hom egter laat opstaan en van die leiding van die dood bevry, omdat het onmoontlik was dat hy deur die dood vasgehou sal word. En dan vers 37. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in hulle hart getref
En hy het vir Petrus en die ander apostels gevra, wat moet ons doen, broers? Petrus antwoord hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle in die naam van Jesus Christus tot vergeving van julle sondes doop. En julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Want die belofte is bedoel vir julle en ook vir julle kinders. En vir almal daar ver, almal wat op ons God, wat in ons God na die Here roep. Vir Petrus wat hierdie tweede kans gehad het as gelowige, uit saam met Jesus geloop, uit Jesus beleef, uit Jesus gesien, uit die wonderwerke beleef, en tog verloon hy hom. Petrus kry hierdie tweede kans, en as hy hierdie tweede kans kry, dan staan hy op en hy getuig. En hy getuig met 'n passie en die Heilige Gees kom oor hom, en met duisende mense kom tot bekering. Nou het ons hierdie drie stories. Simson, wat 'n tweede kans kry op 'n pad saam met God stap, maar as die plek vir God in sy lewe nie, al waarvoor plek is, is sy wraak, sy behoeftes. Ons kry vir Jona, tweede kans om saam met God hierdie pad te stap. Hy gaan na hierdie volk, hy doen God se werk, maar hy doen dit mor. Duisende mense kom tot bekering, want God is die God wat dinge doen nie, nie mense nie. En hy mis uit op die vreugde van God, want hy gesit onder die bos. Want eindelijk, hoor hy oor hoe dit met hom gaan, sy behoeftes. En dan kry ons vir Petrus. Petrus wat Jesus verloon. En dan kry hy tweede kans. En dan staan hierdie Petrus op en hy getuig. Hy vertel van hierdie Jesus vir wie hy lief is. En duisende mense kom tot bekering. As 'n vierde persoon in hierdie verhaal saam met God. Jy. Ek en jy het 'n nuwe kans. Ons het 'n kans om soos hierdie mense op die strand te lewe met oorvloed. Om op 'n plek weer te kom wat ons sê, ja Here, dit is nie maklik. COVID is hier, daar's baie reëls en regulasies, ons word baie ingeperk. Maar Here, ons weet, ons het hierdie kans om saam met U 'n verskil in hierdie wêreld te maak. En jy bepaal of jou fokus op jou situasie, jou behoeftes, dit is wat in jou tweede kans gaan voorop staan. Of jy bepaal, of jy nou sê, Here, dit is nie maklik nie. Dit is nie eenvoudig vir my. Dit is nie altyd lekker. Maar ek gaan opstaan en getuig, want ek besef, U het 'n roeping op my lewe. Dit is 'n wêreld wat verlore gaan. En soos daai Romeinse klokkie is die kerkklokke wat lui vir ons om te sê, ons moet die evangelie van die Here Jesus vir mense gaan verkondig. Ons moet gaan sê, bekeer julle, want die Here ons God leef. Jy skryf hierdie hoofstuk in jou verhaal met God. Die God van tweede kanse is by jou en hy roep jou vir hierdie wêreld. Hy roep jou vir mense wat verlore gaan. Hy roep jou vir mense wat stikkend en seer is. Vandag antwoord jy. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan weet dat ons 'n tweede kans het. Dat ons saam met U hierdie pad stap. Heilige Gees, dankie dat ek kan weet vandag, ek is op 'n plek waar ek keuse moet maak wat ek met tweede kans doen. Of ek soos Simson net gefokus op myself gaan wees, nie eens gaan worry oor wat U sê nie. My gaan breek, my ding gaan doen. Of ek soos Jona gaan wees wat mor doen wat U vir my vra. Die wonderwerke aanskou, maar geen vreugde uit die lewe uitput nie. Of soos ek Petrus gaan wees, om te sê, Here, hier is ek. Dit gaan nie oor my en my omstandighede nie. Dit gaan nie oor my en hoe swaar ek kry nie. Here, help my om verder te kyk as ek, my gesin, selfs my gemeenskap. Here, hier is ek. Stuur my. En Vader, daarom kan ek nie praat vir die ouens wat vandag hier kyk nie. Maar Vader, hier is ek. Stuur my. Heilige Gees, maak my vol. Dat ek kan gaan vertel van U liefde vir mense. Amen. Ons het nou die geleentheid om ons dankoffers te gee. 'N Dankoffer wat nie net is om te sê, Here, help my en my mense nie. Maar 'n dankoffer wat ons sê, Here, al hierdie mense wat hierso rondom ons loop, wat speel, wat besig is, al die mense rondom ons wat U nie ken nie. Here, maak ons bewus van hulle. Ons wil hulle dien met alles wat ons is. Ons menswees, ons tyd, ons geld. Ons is nou opgehou. Ons gaan nou ophou kyk na wat ek nodig het.
En ek gaan nou begin uitkyk na mense rondom my en sê, Here, gebruik my. Ons het nou die wonderlike voorreg dan ook om vandag die seën van die Here te ontvang. Mag die genade van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees by jou wees. Mag jy kies om hierdie tweede kans te vat en te lewe. En mag jy beleef hoe God wonderwerke doen deur jou lewe. Amen.